Ons het laasweek oor 'n baie interessante tema gesels en ek wil 'n bietjie aangaan. Ons het gesels, as julle kan onthou, oor Elia en hoe Johannes die Doper 'n vervulling van daai was en hoe dit praat van hoe hy 'n profesie was van Elia, maar daar's nog 'n Elia wat kom en ons sien dit as 'n herlewing voor die wederkoms van die Here. Nou wil ek bietjie kyk, kan julle kyk as vir julle my nie hoor nie. Kobus, Melinda, kan julle hoor? Kan julle hoor? Okay, goed reg. Okay, ek wil nou vir julle net ietsie wys in die skrif en dan gaan ons aan en dit is, as julle kyk na Deuteronomium hoofstuk 19. Deuteronomium hoofstuk 19. Weer gaan ons na die Ou Testament om 'n ding te bevestig. Deuteronomium hoofstuk 19, dis 'n deel van die wet en dit sê daar so: een getuie mag nie teen iemand optree in sake enige misdaad of enige sonde, by enige misstap wat hy begaan nie, op die verklaring van 2 getuienis of op die verklaring van 3 getuies sal 'n saak van krag wees. So daar was 'n wet in plek wat God gestel het dat 1 getuie nie genoeg is nie. Daar moet 2 of 3 getuies wees. Nou Jesus quoteer hierdie skrif in Matteus hoofstuk 18. Sien Eloise se terug. Matteus hoofstuk 18 en vers 16. Is Eloise daar, so ek sien Eloise se naam. Hallo Eloise, welkom. Okay, Matteus 18 vers 16. Hoi, dankie oom. Okay, goed om jou te hoor. Matteus 18, kom ons lees van vers 15. En as jou broeder teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. En as hy nou jou luister, dan het jy jou broeder gewin. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 met jou saam, sodat in die mond van 2 of 3 getuienis elke woord kan vasstaan. So daar praat Jesus ook van daai selfde beginsel en hy quoteer daarvan Deuteronomium: deur die getuienis van 2 of 3 getuies sal elke woord vasstaan. Dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan. As ons kyk na die skrif, enige tema wat ons oor praat, dan moet daar 2 of 3 getuienis wees. Okay. So of dit nou een spesifieke skrif is, dan moet 2 of 3 getuies wees. Ek hou daarvan om 'n hele klomp skrifte saam te sit wat die Ou Testament sê, wat die Nuwe Testament sê, en ons het natuurlik die Ou en Nuwe Testament, dit is al klaar 2 getuies. So ek hou daarvan om te kyk na 'n hele klomp skrifte op elke tema. Maar dan kyk ons na temas en ons het nou gekyk na die tema van Elia. En daai tema praat basies oor God se profetiese plan dat daar 'n herlewing moet kom, daar iets moet gebeur ter voorbereiding van sy wederkoms, net soos Johannes die Doper daar gekom het ter voorbereiding van die eerste koms. En daai voorbereiding was 'n massa terugkeer na God toe. Duisende mense het gekom om gedoop te word en dit was 'n doop van bekering, hulle teruggekeer na God toe. Dit was ter voorbereiding van Jesus se koms. Was hierdie wonderlike herlewing en terugkeer na die Here toe. En dan natuurlik met die wederkoms moet daar die tweede Elia, wat 'n uitstorting is van die Heilige Gees, moet weer kom as ter voorbereiding van die wederkoms. Nou daai is 'n tema. En volgens die skrif moet daar 2 of 3 getuies wees van daai tema. As daai tema moet vasstaan, moet daar ander temas wees wat dieselfde ding sê. En is wanneer ons na al hierdie temas kyk, wat dieselfde ding sê, dat daai saak vasstaan. Hierdie is van God. Hier is 'n profetiese woord van God. Dit staan vas omdat daar 2, 3
en meer temas is. So, ons gaan dan na hierdie tema van herlewing voor die wederkoms van die Here. Maar ons kyk na ander skrifte wat dieselfde dinge sê, maar van 'n heeltemal ander punt. Maar op die einde praat dit van dieselfde. En ons kyk hierso na Matteus hoofstuk 13. Ek hou van Matteus 13 en soortgelyke skrifte. Daar is die koninkryk van God. En ek wil net gou eers kyk na die koninkryk voordat ek een spesifieke tema daar uittrek. So Matteus 13 vers 3 sien ons daarso Matteus 13 vers 3 en hy het baie dinge deur gelykenisse tot hulle gespreek en gesê. En daai eerste gelykenis, 'n saaier het uitgegaan om te saai. En ons gaan net nou terugkom na daai. Maar hier is 'n gelykenis, né? Vers 24. In ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land saai. Hier is weer 'n saaier, maar is 'n ander gelykenis. So, die koninkryk van die hemele is soos. Okay, vers 24. Vers 31. In ander gelykenis het hy hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaad. Nou praat hy die hele tyd oor die koninkryk, maar hy gee verskillende voorbeelde, verskillende stories, sodat ons dieselfde tema van die koninkryk van 'n verskillende aspek kan sien om dit te verstaan. En hierdie is 'n interessante gelykenis, en ek gee vir julle 'n tema hieruit. In ander gelykenis het hy vir hulle voorgehou, die koninkryk van die hemel is soos 'n mosterdsaad, wat 'n man geneem het en in sy land gesaai het, en wat wel die kleinste is van al die soorte saad, maar as dit gegroei het, groter is as die groenste soorte en 'n boom word, sodat die voëls van die hemel kom en nes maak in sy takke. So die tema hierso is nie net die koninkryk nie, maar dat die koninkryk klein begin en groot word. Nee, dit begin soos 'n mosterdsaadjie, die kleinste van die saadjies, maar dit word 'n groot boom en baie voëls kom en maak nes in sy takke. En dan dit word 'n beskerming, dit word iets wat voeding gee, dit word ietsie baie groot. Dis die koninkryk. Dit begin klein, word groot. Vers 33. In ander gelykenis, hier is nou weer 'n ander een. Het hy hulle vertel, die koninkryk van die hemele is soos suurdeeg, wat 'n vrou neem en in 3 mate meel inwerk totdat dit heeltemal ingesuur is. So hierso sien jy dieselfde tema as vers 31. Die koninkryk begin klein soos suurdeeg. Jy sit net 'n klein teelepeltjie suurdeeg en daai hele koekmengsel of daai hele broodmengsel word geaffekteer deur hierdie klein dingetjie. Dit is hoe die koninkryk werk. Hy begin klein. Hy begin met 'n kleine babatjie wat in Bethlehem gebore is. En uiteindelik koning is van die hele wêreld. Dis die koninkryk. Dis hoe dit begin. Dit begin altyd klein. En as God deur ons werk, deur jou of deur my in enige aspek van ons lewe, moet ons weet, hy sal altyd met iets klein begin. En aan die ander kant, die bose kant, dis die klein jakkalsies wat die hele druiwe wingerd is. Die hele wingerd opmors, is daai klein sondetjies, daai klein goedjies. Die duiwel probeer dieselfde ding, maar hy begin met ietsie klein in jou lewe. En dit word uiteindelik ietsie groot. Ons het nou net van Andreas gelees oor Lot. Lot het nader en nader gekom na Sodom. En daar soos hy 'n regverdige man, maar hy is daar in die plek van die bose. En dit affekteer, dit verander sy lewe. Want hy toegelaat dat hierdie klein sondetjies
in sy lewe kom en uiteindelik was dit 'n groot ding en hy moes vlug en hy het alles verloor. Maar die koninkryk van die hemele is begin klein en word groot. So enigiets wat ons doen, koninkryksding wat ons doen, moenie bekommerd wees dat dit klein begin nie. In Sagaria praat dit daarso van daai klein begin. Hoe sê dit daarso? Don't despise the day of small beginnings. Don't despise the day of small beginnings. Is dit nie Sagaria hoofstuk 4 ek dink? Don't despise the day of small beginnings. So dis nou 'n koninkryksbeginsel. Hy begin klein en word groot. So as ons dit weet, dan sal ons nie bekommerd wees as 'n ding klein is nie. Jy doen hom getrou. Wees getrou in die klein dingetjies en uiteindelik sal dit 'n groot ding wees. Okay. So dis nou vers 33. Ons gaan na vers 44. Dit sê daarso verder is die koninkryk van die hemele soos 'n skat wat verborge is in die saailand. Partykeer verstaan ons nie die dinge van die koninkryk nie. Is 'n skat wat verborge is. Wat 'n man kry en wegsteek en uit blydskap daaroor, gaan hy en verkoop alles wat hy het en koop daai saailand. Koop die land. Hy verkoop alles, hy gee alles wat hy het om daai saailand te koop, want hy weet daar's 'n skat wat verborge is. Hy gee homself vir daai skat. Nou die interessante ding is vers 45. Kom ons kyk net weer na 44. Die koninkryk het altyd 'n koning nodig, nee. Koninkryk kan nie koninkryk wees as daar nie 'n koning is nie. So die koninkryk is die mense oor wie die koning regeer. Die koninkryk is soos 'n skat. Die koninkryk is soos 'n skat. Ons is die mense oor wie die koning regeer. Ons is soos 'n skat. En 'n man, Jesus, vind daai skat en gee alles wat hy het om die hele wêreld te koop, sodat hy daai skat kan kry. Jesus gee alles vir jou en vir my. Dan vers 45. Verder is die koninkryk van die hemele, weer die koninkryk, ons, die mense oor wie Jesus regeer, soos 'n koopman. So nou is ons, die koninkryk, is soos 'n koopman, wat mooi parels soek. En toe hy een baie kosbare parel kry, wie's daai kosbare parel? Jesus. Die koopman vind Jesus. Gaan hy weg en verkoop alles wat hy het en koop daai parel. So dit begin met Jesus gee alles wat hy het om ons te kry, dan gee ons alles wat ons het om hom te kry. En daai twee gelykenisse. Is dit nie mooi nie? Dit is pragtig. Maar jy sien daai skatte, soos wat jy van die een na die ander gaan, elkeen het 'n kosbare dingetjie daarso. En dit is hoe die 2 of 3 getuienisse werk. Jy kyk na al die getuienisse en as jy na al die getuienisse kyk, dan sien jy die groot skat, die groot prentjie van die hele skrif. Okay, so ek het nou net vir julle gewys van die koninkryk, maar ek wil teruggaan na die gelykenis van die saaier. Vers 24. 'n ander gelykenis, en nou gaan ons terug na die tema van die herlewing voor die koms van die Here. Ons wil kyk na die verskillende getuienisse van daai herlewing, van die Elia storie. Ons gaan nou kyk na 'n ander deel. 'n ander gelykenis het hy voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad in sy land gesaai het. Maar terwyl die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid onder die koring gesaai en weggegaan.
En toe die spruitjies opskiet en vrug gevorm het, toe verskyn die onkruid ook. En die diensknegte van die huisheer het gekom en gesê: "Meneer, het u dan nie goeie saad in die land gesaai nie? Waar kry dit dan die onkruid vandaan?" En hy antwoord: "Hulle 'n vyandige mens het dit gedoen." Toe sê die diensknegte vir hom: "Wil u dan hê dat ons dit moet gaan bymekaar maak?" Maar hy antwoord: "Nee. Dat julle nie miskien, as julle die onkruid bymekaar maak nie, die koring daarmee saam uittrek nie. Laat albei saam groei tot die oestyd. Albei is saam in die wêreld tot die oestyd. Die een of die ander word nie voor die tyd uitgehaal nie. Ons gaan saam wees tot die oestyd, die goeies en die slegtes. En in die oestyd sal ek vir die maaier sê, maak eers die onkruid bymekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar bring die koring bymekaar in my skuur. So dis een groot oestyd, maar eers gaan die onkruid uitgehaal word, nie die regverdige nie. Die onkruid is eers. Later sien jy waar hy praat van die koninkryk, dieselfde storie, waar dit soos 'n net is wat in die see gegooi word en allerlei vis bymekaar maak, en dan gaan hulle haal eers die slegte vis, eers die onkruid, eers die slegte vis uit. Vers 47. Ekskuus? Vers 47. Vers 47. Okay, kom ons kyk na daai. Verder is die koninkryk van die hemele soos 'n net wat in die see gegooi word en van elke soort bymekaar maak. En as dit vol geword het, trek hulle dit op die strand uit en gaan sit en maak die goeies in bakke bymekaar, maar gooi die slegtes weg. So sal dit wees in die volëinding van die wêreld. Die oestyd, die volëinding van die wêreld. Die engele sal uitgaan en die slegte mense onder die regverdiges afskei en hulle in die vuuroond gooi. Daar sal geween wees en geknars van tande. So eers word die slegte visse. Okay, so die ding van die wegraping kan nie hierin pas nie. Daai is 'n valse lering. Wat ek hier so uit wil bring is die oestyd. Daai oestyd het 'n hele klomp dinge wat gebeur. Eers, jy kan nie oes hê voordat 'n saad eers gesaai is nie. Daai saad is 'n klein saadjie. Maar die saadjie groei en word groot. En ons is deel van daai proses. Daai saad is besig om groot te word. Die goeie en die slegte is besig om groot te word. Dit groei, dit begin vrug te dra. En op die einde sal daar 'n oestyd wees. Maar daai vrug wat dit dra, is nou 'n baie interessante ding. Kom ons gaan terug na Genesis hoofstuk 28. Hierdie een studie is eintlik te groot vir een aand, maar ek sal kyk waar ons kan kom. Ek wil ons nie te lank vat soos ek al voorheen gedoen het nie. Genesis hoofstuk 8. Weet julle wat in Genesis hoofstuk 8 gebeur het? Dis die vloed van Noag. Okay? Ek gaan nou nie deur die hele ding van die vloed gaan nie, maar ek wil kom na die einde van die vloed. Vers 18. Toe gaan Noag uit en sy seuns en sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom. Al die diere, alles wat kruip en al die voëls, alles wat op die aarde beweeg, volgens hulle soorte, het uit die ark gegaan. En Noag het vir Jehova 'n altaar gebou en van al die reindiere en al die reinvoëls geneem en brandoffers op die altaar gebring. Nou dis interessant dat hy van al die reindiere, maar nie van al die onreindiere geneem het nie, om te offer. Nou dink jy maar waar, as dit 2 van elk gewees het, waar kom hoe kon hulle geteel het, as hy
een van daai twee enige een van die twee geneem het, hoe kon Verder teel. hoe kon hulle verder teel? Het jy al ooit daaraan gedink? Ja, nee. Wel is baie eenvoudig. As jy die storie mooi lees, jy weet, the animals went into the ark 2 by 2, as jy, wat mense sing vir die kinders sing. Dis nie waar nie. Die reindiere was 7 gewees. Is die onreindiere wat 2 gewees het. So uit daai 7 was daar 1 veroffer en die res om aan te teel. Maak dit sin? Eenvoudig. Gaan lees dit maar. So uit daai reindiere, ek voel amper jammer vir die reindiere, hulle het uiteindelik dit gemaak deur hierdie vloed en nou word hulle opgeoffer. Dit was 'n vers 21. Die Here Jehova het die lieflike geur geruik. En Jehova het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mens se hart is sleg van sy jeug af, en ek sal verder nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het nie. Van nou af, hier's die belofte, hier's 'n gelofte. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. In ander woorde, God maak seisoene. Vir elke ding is daar 'n seisoen. Daar's 'n saaityd en daar's 'n oestyd. En in ons lewens, wat ons doen, van klein tot groot, jy moet weet, jou lewe is 'n proses van seisoene. Daar's 'n tyd om sterk te wees, en daar's 'n tyd om swak te wees. Daar's 'n tyd om gebore te word, en daar's 'n tyd om te sterf. Dit is seisoene wat God gemaak het, en daar's 'n tyd om te saai en daar's 'n tyd om te maai. So as dinge moeilik gaan, moet jy weet, dis nie die einde van die dinge nie. God het seisoene gemaak. Daar's 'n winter en daar's 'n somer. Die winter is nie altyd lekker nie. Maar 'n winter is belangrik, want God het dit geskape, en daai winter, herfs, somer, wat is die ander? Lente. Lente kom mos net voor die somer, is dit nie? Herfs kom na somer. So dit begin die proses, die blare val af, dan kom die winter, die moeilike tyd, die koue tyd, en dan is die lente, wanneer alles weer spruit, en dan die volle somer. So is die wêreld ook. Die begin daarvan is 'n winter, maar die einde daarvan is 'n somer waar die volle heerlikheid van Jesus kom en waar alles weer reg is. Dis die seisoene wat God geskaap het. So God het die seisoene geskape, en die begin is altyd 'n nederige begin. God begin die mensdom met die skape van een mens, 'n man, en dan uit sy ribbe 'n vrou. Daar skaap hy die begin van die skepping van God, en dan weer met Noag en sy 3 kinders, hulle vrouens. Weer 'n klein begin. Uiteindelik het ons biljoene mense, maar dit het klein begin. So jy het die geboorte, die herfs, en dan die moeilike jare, die winter, dan die wonderlike ingryping, daai lente is wat ons nou praat, hierdie herlewing. Die lente maak voorbereiding vir die volle somer, is dit nie? Die lente is wanneer die spruitsel uitkom, dit maak reg, die vrug is nog nie daar nie, maar dit is klein, dit is reg om vrug te dra, die blomme is daar, dit is verskriklik mooi. Die lentetyd is mooi. Dis wanneer die reën kom, maak reg vir die volle somer. En dan aan die einde van die somer is die oestyd. Nou, as ons kyk na daai Matteus 13, die saad wat gesaai is, die duiwel wat die slegte saad ook saai, en daai twee saam in die wêreld, en ons is op daai tyd wat die twee saam is,
En daar's geregtigheid, daar's Jesaja praat daarvan die regverdige sal meer en meer regverdig word en die onregverdige sal meer en meer onregverdig word. Is dit nie wat besig is om te gebeur nie? Die skeiding tussen goed en kwaad word groter en groter. Die bokke en die skape word meer en meer geskei. En ons is in daai proses van heiligmaking wat die Here met ons praat en ons heilig maak deur die werk van die Heilige Gees in ons lewe. En in die wêreld is dit 'n bose tyd waar dit die bose, ek dink as veral ons ouer mense, as jy terugkyk toe ons jonk was, die boosheid wat in die wêreld toe was, het ons gedink is verskriklik, maar nou, wow. Dit word net erger en erger, die verskriklike dinge wat gebeur. So dit is daai tyd wat die regverdige meer regverdig word, nie onregverdige meer onregverdig word. En dit is 'n voorbereiding vir die oes. En ons het daai vers 30 net nou gelees, laat albei saamgroei tot die oestyd toe. So ons weet ons is op pad oestyd toe. Daar kom 'n oestyd vir die goeie en vir die slegte. Ons is op pad oestyd toe. Eendag, soos ek vir daai man gesê het wat daai groep mense wat my plaas kom neem het, een man het vir my gesê, weet jy wie is ek? My naam is Kanagoni en ek kan boere van hulle plaas afneem in 2 ure. 2 hours, sê hy. Toe sê ek vir hom, weet jy, ek het iets om vir jou te sê. Sê, ek en jy gaan albei sterf eendag. Dit kan jy stop nie. Daar gaan 'n oestyd wees. Maar jy gaan voor God moet staan in jou eie 2 skoene en verantwoording doen vir die dinge wat jy vandag gedoen het. En ek gaan in my 2 skoene voor God moet staan en verantwoording doen vir my reaksie daarop. Maar ek is nie bang vir jou nie, ek vrees net vir God. Albei moet voor God staan. Eendag daar gaan 'n oostyd wees. En dit is belangrik vir ons om vir mense te help om daai ding te verstaan. Daar gaan 'n oostyd wees. Jy kan dink jy kan wegkom met dinge, maar jy gaan eendag voor God staan. En vir ons sy disciples, sy kinders, ons gaan voor God staan en die Bybel praat van daai dag as 'n wonderlike dag waar hy sal sê kom aan hierdie kant en jy gaan 'n erfdeel kry want toe daar iemand siek was het jy hom gaan besoek, iemand in die tronk was het jy hom gaan besoek en dit het jy gedoen. Dan sal ons sê, maar Here, wanneer het ons dit gedoen? Sal hy sê, soos wat jy dit gedoen het vir een van my kinders, so het jy dit vir my gedoen. So hoe ons reageer op die situasies in die wêreld vandag is voorbereiding vir daai wonderlike oestyd. En ek wil daai woorde hoor. Well done, thou good and faithful servant. Dis my hartsbegeerte. Dit is my hartsbegeerte vir almal van julle. Wel gedaan. My goeie getroue diensknegte, diensmaagde. What a day. Ons is op pad na daai oestyd toe. En ons moet dit weet. Maar daar's 'n proses van daai oestyd. Daar's 'n winter wat ons deurgaan, daar's 'n lente wat ons moet deurgaan. Daai lente is 'n baie belangrike ding. En ons praat nou eintlik oor die lentetyd. Die lente maak voorbereiding vir die somer. Jy gaan nie van winter direk na somer nie. Daar's 'n proses deur die lentetyd. Dis waar dit ek kyk nou na Zimbabwe. Dis waar dit reën. Net voor die somer, dis waar dit nou begin reën, begin van somer, dis waar die gewasse groei en alles lyk mooi en so aan en dan einde van die somer, dis wanneer dit geoes word. So net na my notas gaan hierso die volëinding van die wêreld. Die maaiers is die engele. Die maaiers, die engele gaan kom en daai maai, die slegte eers en brand die goeie in die koninkryk.
Die winter is 'n moeilike tyd. Dis deel van die seisoene. Dis deel van ons leerproses, maar die winter is 'n moeilike tyd. En die goeie saad sukkel om te oorleef in die winter. Kom ons gaan na Deuteronomium hoofstuk 32. Deuteronomium hoofstuk 32. En hier is vir my 'n verskriklike mooi beginsel wat nou uitkom. Julle verstaan dat ons nie 'n oes kan hê as dit nie reën nie. Ons het nou lekker reën in die Karoo gekry, baie van die Karoo het nou lekker reën gekry. Maar as dit nie reën nie, kan jy nie oestyd hê nie. Julle is boere, julle ken daai storie. Deuteronomium 32. En dit sê hier so in vers 1. Luister o hemele, dat ek kan spreek en laat die aarde hoor die woorde van my mond. Dit klink amper arrogant. Moses hierso praat in die naam van die Here. Hy spreek die hemele en die aarde aan. Luister na my woorde. Vers 2, laat my leer, die woord wat ek leer, laat my leer drup soos die reën. My woord vloei soos die dou, soos reendruppels op die grasspruitjies en soos reënbuie op die plante. Hy vergelyk die woord met reën. Jy kan nie 'n oestyd hê sonder reën nie, en die reën is die woord. En ander plekke sien jy daai reën is vergelyk aan die Heilige Gees, die twee saam, daar's baie skrifte daaroor. So hy vergelyk hierdie reën met die woord wat hy spreek. En ons moet weet dat soos wat ons die woord spreek, soos wat die Heilige Gees kom in daai woord in mense in se harte ingaan, dit is soos reën wat in hulle harte inval. Daai reën maak iets gebeur. Weet, daar's tye wat jy met mense praat en jy dink niks het ingegaan nie. Maar die reën as hy val, na rukkie sien jy niks meer op die grond nie, maar hy's onder die grond in en hy's by die wortels en hy's besig om iets te doen met daai plantjie. En na 'n tydjie sien jy maar daai spruit daai plantjie, daar's klein blaartjies wat kom en dit gelyk asof hy doodgaan, maar hy raak nou aan die lewe. Ons het 'n plant gehad in Zimbabwe, daar is 'n plant in Zimbabwe genoem the resurrection plant. Dis in baie klipkoppe het jy hierdie plantjie gesien, baie soos 'n Karoo bossie. Wat baie keer absoluut droog is. Lisa, daai bossies daar op jou plaas, baie keer is hulle absoluut dor. Ons het van hulle gepluk. Een keer toe ons van julle af gery het huis toe, het ons gestop en van daai bossies gepluk en dit nog hier op ons stoep, die pragtige perserige en geelerige bossies so in 'n rangskikking gemaak. Absoluut dor en droog. Jy sê dink hierdie bossie is dood. Maar hierdie plant in die klipkoppe in Zimbabwe is dieselfde. Jy kan daai takkie breek. Hy is dor, droog. Maar gee hom water. Die volgende dag spruit hy groen. Dis 'n absolute is 'n wonderwerk. Dit is wat die woord doen. En partykeer neem dit 'n rukkie voor daai groenigheid begin kom. Maar die groenigheid is soos reën en jy moet nie ophou daai reën gee nie. En partykeer praat jy met mense en praat. Jy weet nie hoe lank dit vat vir daai om effek te hê nie. Moet nie opgee nie. Jy gaan aan met praat en bemoedig en liefde gee en soos wat Jesus gedoen het met ons. Ek meen, party van ons het vroeg begin. Ander het jare geneem voordat ons gereageer het. Ek weet nie waar jy staan nie, maar party mense het jare geneem voordat hulle skielik gebeur iets. En dan sien jy daai persoon word nou lewe in die gees en jy vra vir hulle, hoe het hierdie verandering gekom?
Nee, 10 jaar terug het iemand iets gesê. En daai het my omgekrap en hy krap nog hier so diep in my hart en skielik het iets gebeur en daar reageer hy voor die woord. Daai woord is soos die reën en die Gees werk saam met die woord, soos die reën en ons moet nooit ophou want God het dit so bestem. Hy het die seisoene gemaak en elke persoon het sy eie seisoen. Partykeer is dit dat iemand se lewe 'n gemors is. Maar op die einde dan gebeur ietsie en daai persoon draai en dan sê laat ek vir julle 'n storie vertel. Toe ek 'n appie was. In die ambag wat ek gedoen pattern maker. Ek het begin toe ek nog 17 jaar oud was. As 'n pattern maker apprentice en daar was 'n molder. Chunky Lewis was sy naam. Hierdie ouetjie hy was rof. Hy was rof. Hy het dwelms geneem en hy was 'n rowwe karakter. Hy het verskriklik gevloek en hy was net nie persoon wat ek mee sou eintlik tyd wou spandeer nie. Maar eendag, ons het so Christelike koffiekroeg gehad, mense genooi, dit was 'n uitreik bediening. En eendag het ek hom genooi om te kom na ons het 'n uitreik gehad en hy het gekom. Hy het daar gesit, weggegaan en gelyk asof niks gebeur het nie. Jare daarna is ek by 'n plek en hier kom hierdie Chunky Lewis. Dit was seker miskien 20 jaar daarna, 30 jaar daarna, lang tyd daarna. Hier kom hierdie Chunky Lewis en sy vrou en hy is vol vreugde en hy jubel en juig en jy kan sien hy is vol lewe en ek sê Chunky, what's happened to you? Hy sê vir my, that time that you invited me to come to that service, something happened. I didn't respond immediately, maar iets het in my hart gebeur en seker 20, 30 jaar daarna was hy weer by 'n plek en skielik het sy lewe radikaal omgedraai en dit was 'n reën saadjie wat geplant is, 'n reën wat daar gesit is deur die Heilige Gees en dit het hom geroer vir jare voordat hy radikaal tot bekering gekom het. Moet nooit opgee nie. Daar is 'n seisoen en as jy daai woord spreek in iemand se lewe, 'n woord van liefde en 'n woord van bekering vir daai persoon, bid en laat daai woord werk, want daai sal vervul word. En die hele aarde het so 'n seisoen. Die woord gaan uit op die internet, dit gaan uit waar ook al dit gepreek word, daar's duisende kerke oral oor die wêreld, weet nie wat almal preek nie, maar daar is, soos Paulus gesê het, die Jode het sinagoges in elke dorp, so het ons kerke, sommer 'n hele klomp kerke in elke dorp, en iewers, op een of ander manier, word die woord gepreek. Daai woord moet by die oestyd kom. En mense wat daai woord sit, ek verstaan, baie mense sit daar so in die kerk en hulle is morsdood eintlik. Maar hulle is soos daai resurrection plaat, die opstandingsplantjie. Jy weet nie, dis hoekom ek so lief is om vir sulke mense te bedien, want ek weet, iewers het 'n pa en 'n ma, toe daai persoon, daai ou tannie, daai ou oom, as 'n kind, het hulle godsdiens gehad, en daar was gebid, en daar was iets gepraat oor Jesus, en daai saadjie is nog daarso, en daai water is nog daarso. Dit neem partykeer om te hoor van mense wat 80s en 90s is, tot bekering kom, en dan is dit omdat hulle pa en ma vir hulle gebid het, toe hulle kind was. So jy weet nie, hoe kragtig daai seisoen is nie. Jy kan 'n oorlog hê van Amerika teen Iran en wat ook al, ek gee nie om wat se verskriklike goeters daar gaan nie. Hierdie groot, selfs president Trump en wat ook al hierdie groot manne in die wêreld
kan nie 'n seisoen terughou nie. 'n Seisoen is deur God geskape. En ons werk met daai seisoene. En ons weet, God het sy seisoen vir oestyd. En ons is op pad daarheen. Dis nie verlore nie. Ja, daar is die wat gaan oes, wat geweier het, wat die slegte gaan oes. Daar is daai. Maar daar is nie net een of tweeetjies wat gered gaan word nie. Daar is 'n menigte wat gered gaan word. En ons hou daaraan vas. Laat my leer drup soos reën. Ek vra baie, Heer, laat my leer drup soos reën. My woord vloei soos die dou, soos die reendruppels op die grasspruitjies en soos reënbuie op die plante. Kom ons gaan na Joël. Joël. Ons het oor Elia, Petrus se quotasie daarin in Handelinge hoofstuk 2 het hy van Joël quoteer. Kom ons gaan na Joël hoofstuk 2. Ek mis nou sommer groot stukke, want dit sal te lank vat as ek hier alles gaan. Joël hoofstuk 2 vers 23. En julle kinders van Sion, juig en wees bly in Jehova julle God, want hy gee julle die leraar. Onthou, ons het net nou gepraat van die leer. Hy gee julle die leraar tot geregtigheid en laat op julle neerdal die reën, die vroeë reëns en die laatreëns soos voorheen. Nou kyk hierso, hier's 'n interessante ding. Nou praat hy nie van reën nie, hy praat van 'n vroeë reën en 'n laatreën. Nou soos ek verstaan in Judea, in Israel, die land nou, het jy gewoonlik 'n vroeë reën reg in die begin, wanneer daar gesaai word. Dis 'n vroeë reën en dit gaan in die grond in en dit help daai saadjie om te begin. Dan het jy 'n droë tydjie wat daai saadjie sukkel, maar hy stoot uit, maar hy sukkel in daai wintertyd. En dan kry jy die laatreëns net voor die oes. So hy gee die vroeë reën en die laatreëns. En as ek kyk na die geskiedenis, en Elia was die vroeë reën, wat die begin net voor toe Jesus gekom het op die aarde die eerste keer, het hy die voorbereiding gemaak en toe is die Heilige Gees uitgegiet en van daar af menigte mense gered oral oor die wêreld. Die disippels het oor die wêreld gegaan en die woord is gegee en ons lees nou die woord wat daar ontstaan het. Dis die vroeë reën en dan het die winter gekom. Dan het daar weggeval die tyd van die Rooms wat noem hulle dit, die Rooms-Katolieke en so aan, daar's 'n woord vir daai, die moeilike tyd, geestelik moeilike tyd. Die verdrukking, daar's 'n ander woord daarvoor. Was die donker eeue. Die donker eeue. Die donker eeue. So daai donker eeue was moeilike tye, maar in daai donker eeue was daar altyd getuies. God het altyd 'n getuie gehad en toe kom die hervorming. En van die 1400s, 1500s, 16, 17 so die reformatie sterker en sterker geword en dan was 'n hernuwing van nog 'n lering soos die Anabaptiste waar mense nou gedoop word weer, waar dit vir eeue nie gedoen was nie. En dan die uitstorting van die Heilige Gees, die vroeë 1900s, wonderlike uitstorting waar mense weer in tale gepraat het en die gawes van die Heilige Gees en toe die geloof, die lewe in geloof, daai hele geloofsding weer oor die wêreld. En so is dit asof daar weer en weer nuwe leringe kom wat altyd daar gewees het en weggeval het en nou weer terugkom. Ons is besig met die hernuwing
in voorbereiding vir die wederkoms. En daai moet eindig met 'n uitstorting van die Heilige Gees, soos die met Elia, die Johannes die Doper, die uitstorting van die Heilige Gees en die op Pinksterdag wat daarso gebeur het. So daar's 'n vroeë reën en daar's 'n laat reën en die skrif praat weer en weer daarvan. Kom ons gaan na selfe hoofstuk, maar vers 28. Ek het nou gelees van vers 23. Vers 28. En daarna sal ek my gees uitgiet op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, julle ou mense drome droom, julle jongelinge gesigte sien, en ook op die diensknegte en op die diensmaagde sal ek in die dae my gees uitgiet. Daai is die woorde wat Petrus gekwoteer het in Handelinge 2, van daai dae. Maar nou kyk ons na die vroeë reën en die late reën, dieselfde ding. Ek sal my gees uitgiet op julle. Daai reën. Kom ons gaan na Jesaja. Kom ons lees van vers 1. Ja, maar al die verse is net so kosbaar. Jesaja 55 vers 1. O almal wat dors het, kom na die waters. Almal wat dors het. As jy dors het, wat soek jy? Jy soek water. Jy soek reën. Dis nou tyd om te soek vir water. Uitstorting van die Gees. Uitstorting van die Gees. En wie geen geld het nie, kom, koop en eet. Ja, kom, sonder geld en sonder prys, wyn en melk. Die nuwe wyn van die Gees. Kom, soek dit. Soek dit. Vers 3. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Vers 5. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hardloop ter wille van Jehova jou God en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Nasies sal kom na jou toe en sê, help ons, leer vir ons. As hele klop skrifte daaroor. Vers 6. Soek Jehova terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot Jehova bekeer. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot ons God, want hy vergeef menigvuldig. So hier is herlewing, hier is bekering wat kom. Dis wat Elia, Johannes die Doper gepreek het, bekering van sondes. Die goddelose het teruggekom na die Here toe onder daai prediking. Nou sê hy so, neig na hom, die nasies sal kom, die nasies, nie net 1 of 2 mense, die nasies sal kom. Vers 8, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee, spreek Jehova. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee en my gedagtes as julle gedagtes. So hy praat hier so van herlewing, hy praat van soek vir water, soek vir hierdie dinge, dan sê my wee is hoër as die wêreld se wee. Ons kan miskien planne hierso hê, maar God se wee is gebaseer op seisoene. Hy het seisoene uitgespreek. Vers 10. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitsprei en saad gee aan die saaier en brood aan die eter, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat ek behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Daar is hoop daarso. God se woord, al spreek dit uit jou mond uit, al spreek dit uit 'n kind se mond uit, daai woord sal nie terugkeer na hom sonder dat iets gedoen het nie. Is dit nie kragtig nie?
Daai is 'n belofte wat jy kan vat vir jouself, veral wanneer jy met jou familie praat, wat niks wil weet van die Here nie. Jy bid vir hulle, jy gee hulle die woord in liefde en laat die woord sy werk doen soos wat God hier gesê het. En hy vergelyk daai woord met die reën en die sneeu wat van die hemel neerdal. Daai woord wat jy spreek, waar kom dit vandaan? Dit kom van die hemel af. God het daai woord vir ons gegee. As ons se woord spreek, spreek ons God se woord wat van die hemel af neerdal en daai woord gaan uit en dit gaan in mense se harte in en dit sal nie terugkeer sonder dat dit effek gehad het nie. Wat 'n wonderlike belofte. So ek sê van hierdie, daar moet 'n herlewing wees, want die woord is geweldig uitgespreek. En dit gaan nog meer en meer uitgespreek word en ons moet nie ophou om dit te spreek nie, want daai woord wat ons spreek sal herlewing bring. Dit sal die aarde deurvogtig. Ek hou van daai vers 10. Die aarde deurvogtig en maak dat dit voortbring en uitsprei en saad gee aan die saaier en brood aan die eerd. God maak daai aarde deurvogtig en maak dat dit uitsprei. God het dit gesê. En God het op een stadium gesê toe dit donker swart was. Laat daar lig wees. En daar was lig. Het hy dit gesê? Genesis hoofstuk 1. En daar was duisternis oor die watervloed en God het gesê, laat daar lig wees. Hier sê God, laat dit deurvogtig en laat dit saad bring. Wie kan dit stop? Trump? Putin? Geen wêreldmag kan hierdie woord stop nie. God maak daai aarde deurvogtig en laat dit saad bring. En ons moet net getrou wees in ons werk. God het dit gespreek. Dit sal gebeur. Vers 12, want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word en die berge en die heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek en al die bome van die veld in die hande klap. Dit is asof die hele aarde, ek kyk Romeine 8 praat ook daarso van die aarde, die hele skepping wag in reikhalsende verwagting op die kinders van God. Die aarde wag vir ons. Daai woord te spreek. Wow. En daar's baie skrifte daar. Vers 13, vir 'n doringboom sal 'n siprus opgaan, vir 'n distel sal 'n mirtelboom opgaan, en dit sal vir Jehova wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word. Alles wat sleg is, hy sal dit die woestyn in 'n paswater verander. Hy maak 'n weg en daar's nog 'n tema wat ons na toe kom. Al probeer die duister hoe, hy kan nie die lig oorweldig nie. Dit is nie goeie nuus nie. Ons het die lig. Ons gaan na Esegiel 39. Esegiel hoofstuk 38 en 39 noem ons die Russiese hoofstukke. Dit gaan oor Armageddon. Ek gaan nie daar oor gaan en na daai kyk nie. Na Armageddon, maar vers 2, hoofstuk 38, vers 2, mensekind, rig jou aangesig teen Gog. Gog is die Israel se vyand. En die land van Magog, die vors van Ros, Rusland, Mesek, Moskou, Tubalsk, profeteer teen hom. So hierdie hoofstuk 38, hoofstuk 39 gaan oor Armageddon. Dit is gelyk aan van Openbaring se hoofstukke, dit is waaroor dit gaan. Maar ons kom aan die einde van daai, reg aan die einde van die bose magte wat probeer vir Jerusalem oorweldig en probeer alles wat hulle kan om verwoesting te saai. Reg aan die einde van dit, die laaste versie van daai 2 hoofstukke,
ons nou net gedeel met Armageddon al die verskriklike dinge, dan lees jy die laaste versie. Sê, en ek sal my aangesig nie meer vir hulle verberg nie, omdat ek my gees oor die huis van Israel uitgegiet het, spreek die Here Jehova. So in ander woorde, binne in daai tyd sal die Heilige Gees uitgegiet word. Wat dit sê. Jesaja 35 vers 1, een van my geliefkoeste hoofstukke. Op een stadium kon ek hierdie hele hoofstuk quoteer en Mandy weet hoe baie ek al daaroor gepreek het in my jonger dae. Hierdie is vir my verskriklike kosbare hoofstuk. Lees dit gerus. Ek gaan nie die hele ding lees nie, maar Jesaja 35 vers 1. Die woestyn en die dorland sal bly wees. In ander woorde, daar's 'n toekoms vir die woestyn en die dorland. En die wildernis sal juig en bloei soos 'n narsing. Dit sal lustig bloei en juig, ja, met gejuig en gejubel. Die heerlikheid van Libanon is aan hom gegee, die sieraad van Karmel en Saron. Hulle daar sal sien die heerlikheid van Jehova, die sieraad van ons God. En as jy moeilike tyd gehad het in hierdie woestyntyd, vers 3, versterk die slap hande en maak die struikelende knie vas. Sê aan die wat verward is van hart, wees sterk, wees nie bevrees nie. Kyk, julle God kom met wraak, met goddelike vergelding. Hy self sal kom en julle verlos. Dan sal die oë van die blindes geopen en die ore van die dowes ontsluit word. Dan sal die lamme spring soos 'n takbok en die tong van die stomme sal jubel, want in die woestyn breek waters uit en strome in die wildernis. En die gloeiende grond sal 'n waterplas word en die dorsland fonteine van water. In die plek van die jakkalse waar hulle gelê en rus het, is gras en riete en bissies. Die jakkalse is 'n simbool van die slegte dinge. Die klein jakkalsies verwoes die wingerd. Maar waar daai klein jakkalsies was, nou, is daar gras en riete en bissies. Dis groenigheid. Vers 6. Ek het dit vers 6 gelees. Vers 8. Daar sal 'n groot pad wees, en ek sal nog nog 'n tema in hierdie selfde groep, 'n groot pad wees en 'n weg wat die heilige weg genoem sal word. Ek sal daai gedeelte los vir die volgende keer. Jesaja 41. Jesaja 41. Vers 17. Die ellendiges en behoeftiges soek water, maar daar is nie. Hulle tong verdroog van dors. Ek, Jehova, sal hulle verhoor. Ek, die God van Israel, sal hulle nie verlaat nie. Ek sal riviere op die kaal heuwels oopmaak en fonteine in die laagtes. Ek sal die woestyn 'n waterplas maak en die dorland waterbronne. Ek sal in die woestyn gee seder en akasie en die murt en die wilde vye olyfboom. Ek sal in die wildernis plant die siprus en plataan en denneboom, diem almal, sodat hulle almal kan sien en bekend en opmerk en verstaan dat die hand van Jehova dit gedoen het en die heilige van Israel het dit geskape. Is 'n profetiese woord van water, van reën in die dorplekke. Waar gaan dit gebeur? In die dorplekke, die nie net fisiese dorp nie, maar die geestelike dorplekke, moet hierdie water uitgegiet word. Heilige Gees uitgegiet word. Anders, hoe gaan hierdie skrifte vervul word? Praat alles van dieselfde ding. Daar moet 'n herlewing kom. Die woord wat uitgaan is soos water. Stuk 44. Vers 3. Want ek sal water giet, kom ons lees van vers 1.
Maar luister nou my knegt Jakob en Israel wat ek uitverkies het. So sê Jehova jou maker en jou vormeerder van die moederskoot af, wat jou help. Wees nie bevrees nie, Jakob, my knegt en Jesuran, wat ek uitverkies het, want ek sal water giet op die dorsland en strome op die droë grond. Ek sal my gees op jou kroos giet en my seën op jou nakomlinge. Daar moet 'n herlewing wees, dis die Heilige Gees op sy volk uitgiet, sy nakomlinge. Dis nie net 'n dooie ding nie, dit is mense op die volk. Sal die Heilige Gees uitgegiet word. Vers 4, en hulle sal uitspruit tussen die gras in soos wilgerbome by die waterlope. Die een sal sê, ek behoort aan Jehova, die ander sal die naam van Jakob uitroep, en die ander sal met sy hand skrywe, ek behoort aan Jehova, en hom met erfenaam Israel noem. Die feit dat hy gaan skryf, ek behoort aan Jehova, beteken herlewing, is dit nie? Mense kom keer terug na die Here. Dit gaan saam met Elia, wat die hart van die vaders en die seuns en die vaders en dogters terugkeer na die Here toe. As hulle hierso uitroep, ek behoort aan die Here. Dis 'n direkte resultaat van die uitstorting van die strome, uitstorting van die Gees op hulle. Ek behoort aan die Here. Dis waarvoor daai uitstorting is. Dis herlewing. Sagaria. Vandag het julle profetiese skrifte, Sagaria. Weet julle wat Sagaria is? Die tweede laaste boek van die Ou Testament. Sagaria, hoofstuk 10. Sagaria, hoofstuk 10, vers 1. En hierdie is my boodskap vir julle vandag. Sagaria hoofstuk 10 vers 1. Bid tot Jehova om reën in die tyd van die laatreëns. Daar's 'n tyd van die laatreëns. En in daai tyd van die laatreëns, dis wanneer ons moet bid vir reën. Net soos Daniël in die profeet Jeremia gelees het, dat daar 70 jaar sal wees van ballingskap en dan sal die volk terugkeer na Israel toe. In die tyd toe hy dit gelees het, is 70 jaar en hy werk uit, dit is nou 70 jaar, bid hy ernstig vir die Here en sê, Here, vergewe ons volk. In die tyd wat daai profesie vervul moet word, dan het hy gebid daarvoor. En hierso sê die Here vir ons, in daai tyd van die laatreëns, bid om reën. Jehova maak die weerligte en hy sal hulle in stortreën gee, plante op die veld iedereen. In ander woorde, hy sal ons gebede antwoord. Ons bid vir reën, ons sien dit is tyd vir die laatreëns, die herlewing wat moet kom. So ons bid daarvoor, Here, gee daai reën. Ons vra u het gesê in die woord, daar's 'n tyd vir die laatreëns, ons bid nou daarvoor. En hy sal ons gebede antwoord. En hy sal weerligte gee, stortreën gee, plante op die veld iedereen. Elke bladsy wat ek hierso omblaai, is daar ten minste 10 skrifte. So, hier is 'n baie diep studie, hoor. En ek kies net een. Om julle oorsig te gee. Jakobus, hoofstuk 5. Jakobus kom net na Hebreërs. Jakobus, hoofstuk 5. En vers 7. Jakobus 5 vers 7. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkoms van die Here. Hy praat nou van 'n tyd net voor die wederkoms van die Here. Hy praat van die laaste dae. OK, maak dit sin? Wees geduldig tot daai tyd.
Daar's 'n tyd. Ons moet geduldig wees. Nou as jy geduldig is, wat sê dit vir jou? Dis 'n moeilike tyd. Jy wil graag hê daai tyd moet verbygaan. Ons wil nou die wederkoms van die Here hê, maar hy sê wees geduldig. Daar's 'n tyd daarvoor. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkoms van die Here. Kyk, die landbouer wag op die kostelike vrug van die aarde en het geduld daarmee totdat dit die vroeë en die laatreën ontvang. Julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. So die vroeë reën en die laatreën het direk te doen met die wederkoms van die Here. Volgens hierdie, wees geduldig, daar's 'n tyd vir die vroeë reëns wat ons al gehad het. Nou is dit die tyd vir die laatreëns. Die laatreëns moet kom voor die wederkoms van die Here, want dit is 'n voorbereiding daarvoor. Ons stop met hierdie versie, Joël 2 vers 24. Joël, tweede van die klein profete. Joël, hoofstuk 2 vers 24. Ek dink ons het hierdie gelees, maar ek wil vers 24 lees, want ons het vers 23 gelees en ons het 28, 29 gelees. So vers 23 wat ons gelees het, julle kinders van Sion, juig, wees jubel in Jehova julle God, want hy gee julle die leraar tot geregtigheid en laat op julle neerdal die reën, die vroeë reëns en die laatreën soos voorheen. Ons het daai versie gelees, maar ons het nie die volgende versie gelees nie. So kyk na die volgende versie. Dan, wat beteken die woord dan? As jy sê dan gaan dit gebeur, dan kan jy sê wanneer is dit? Is dit nie? Wanneer is die dan? Wanneer hy die vroeë en die laatreëns gegee het. Is dit nie? Dan, op daai tyd, sal die dorsvloer vol koring wees en die parskype van mos en olie oorloop. Wat is die koring en die olie? Dis die vrug. Is dit nie? Dis die vrug wat kom van die reëns wat dit gehad het. Nou is die oestyd en hier is die vrug. Was die vrug koring en olie en dit sal oorloop. Die dorsvloere sal vol koring wees. Vriende, dis nie net 1 of 2 mense wat gaan gered word nie. Die skrif sê dit gaan vol koring wees en die olie sal oorloop. En ek sal vergoed die jare wat die treksprinkhaan en die voetganger, die kaalvreter en die afknyper verslind het, my groot leermag wat ek teen julle gestuur het. Daar was 'n tyd wat dit moeilik was. Maar hy sê daar gaan die dorsvloere gaan vol koring wees. En die olie gaan oorloop. Daai olie van die Gees sal oorloop. So ek eindig met dit. Mag dit gebeur, Here. Ons wil 'n groot oesee. Vol. Die dorsvloere moet vol wees. Kan julle amen sê saam met dit? Amen. Ons wil 'n dorsvloer hê wat vol koring is en olie wat oorloop. Ons soek vir dit. Ons wonderlike almagtige Heer en Hemelse Vader, Here, dankie dat ons vanaand hier voor U kan kom en kan kniel. En Here, ons wil net al die eer en al die lof en al die heerlikheid aan U toe bring. Here, dat U hierdie plan al vir duisende jare het U daar gestel. Here, dit is so ongelooflik hoe ons saam met Oom Henry deur die woord kan gaan en dat ons kan sien dat dit oor duisende jare praat U alreeds oor die vroeë en die laatreëns. En Here, dankie dat U dit vanaand ook vir my kom duidelik maak het oor hoe dit gaan gebeur, Here, die vroeë en die laatreëns. En ek kom stem saam met Andries wat ook gesê het dat Here, help ons dat ons nie moedeloos raak om U woord te bring nie. Al sien ons nie nou die vrug daarvan nie, weet ons dat U nie jok nie, Here, en dat U woord nie jok nie, en dat U woord waar is, en dat dit werklik waar 'n verskil gaan maak, en dat dit in mense se lewens gaan vrug dra.
Here, dankie dat ons weet dat daar ook baie vrug gaan wees en dat dit nie net 'n klein bietjie mense is wat gaan gered word, maar dat daar baie vrug gaan wees. Here, help ons om gehoorsaam te wees. Dankie ook dat U aan die kruis gesterf het, maar Here, dankie ook dat U opgestaan het en dat daardeur U Heilige Gees kan uitkom op ons en ons die krag gee om te lewe tot eer en verheerliking van U naam. Here, ons vra dat U met ons ook sal wees verder in die week. Here, ons bid ook so vir ons land en ons land se regering, dat ons rustig kan woon en werk in die land wat U vir ons gee. Here, ons vra dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar in die naam van Jesus Christus, ons verlosser alleen. Amen.